Jaarliks met Lent en Paasfest beleef ons die herdenking van die dood en opstanding van Jesus. Lent gee ons 'n geleentheid om oor ons lewens te besin en meer intentioneel in ons navolging van Christus te word. Hierdie jaar het 8 ander gemeentes landswyd saam met ons op die Lent journey gegaan. Ons kom al die pad van Nelspruit af en was bevoorreg om hierdie jaar Mosaiek se Paasbelewenis by te woon. Ons het gekom hier en donderdag aand te Laas Supper bygewoon, wat vir my 'n ongelooflike ervaring was. Vrydagoggend se diens met Trevor Hudson was vir my 'n ongelooflike boodskap van die saad wat moet sterf. Ek kon nie glo hoeveel mense hier is nie. En elkeen se wat op sy eie unieke manier die belewenis van die kruisiging gehad het. Vrydag aand het ons die kruisstasies gaan stap en hierdie keer was dit maar weer eens toe ek die spyker in die kruis kon slaap. En het besef waar die reg gegaan het vir my. Een van die hoogtepunte van Paasfest was ons paasproduksie, Cirque da Villa, wat deur middel van verskillende kunsvorme die sielse geloofsreis uitgebeeld het. Toe ek by Cirque kom, het ek mense ontmoet wat ek nie geweet het my ooit so goed kan verstaan nie, en mense wat ek verstaan. En dit was my lekker dat ons elke week mekaar se swaar kry deur die week met mekaar kon gedeel het, mekaar se hoogtepunte, en ek voel ons het mekaar regtig op 'n dieper vlak leer ken, en ek voel net ek het net myself meer oopgemaak en my hart meer oopgemaak en my mindset meer oopgemaak om mense te ontmoet wat anders is as ek, wat ander dinge doen, wat ander beroepe het, wat ander talente het en wat ander passies het as ek. Deel van ons droom is om 'n wyeer gehoor te bereik. Die Kyknet uitsendings was die beginpunt van die formasiereis vir ons geloofsgemeenskap en die Kyknet kykers. Die uitsending stel ons in staat om met nagenoeg 80.000 mense te kommunikeer per uitsending en so in mense se lewens in te spreek. In die hart van ons spiritualiteit hier by Mosaiek is om saam met mekaar te kan bid. Daarom het ons 'n gebedslyn begin wat sonnaande terwyl die diens uitgesaai word en vir 'n halfuur na die tyd oop is vir enige kyker om in te bel. Ons het ook deur die week ons kyk net oordenkings. En daarso gee ons vir die kykers die geleentheid om ons te e-pos met hulle gebedsversoeke. Dit is my weekliks 'n groot voorreg om saam met hierdie span te kan journey en om net deel te wees van die oproepe wat ons ontvang. Al ken ons nie die mense nie, ons het hulle nog nooit gesien nie, dat hulle en ons indirek deel is van mekaar en dat die Here weet wie om te gebruik om hierdie mense aan te raak. Ons missie is om hoofsaaklik vir diegene wat nie vir hulself kan sorg nie, onder wie kinders en seniors kos te gee. Ons is sterk op koers om ons doel vir 2016 van 2 miljoen etes te bereik. Dit beteken dat ons meer as 5000 mense per dag met 'n maaltyd bedien. Kinders kan nie funksioneer op skool as hulle honger is nie. Vanuit hierdie bediening help ons ook om kinders te leer lees, sodat hulle toegang kan hê tot 'n sterker opvoedkundige basis. Tayo is ons ruimte waar ons jong mense bystaan met lewensfase oorgang en retreats aanbied vir jong mense vanuit Gauteng. Paulus praat van ons lewens en hy gebruik die beeld van 'n fondasie. Hy sê God het hierdie fondasie gelê en ons bou daarop. En net soos wat mens kreatief as jy na fondasie kyk, dan kan jy besluit, hier wil ek 'n deur insit, hier wil ek 'n venster insit, hier wil ek 'n gang uitrol. Net so in ons grootwordjare en in ons jongmensjare kyk ons na die fondasie van ons lewe en ons besluit, dis hoe ek wil hê my beroep moet lyk. Dis hoe ek met my finansies wil werk. Dit is die legacy van wat my lewe gaan wees. Dit is ons droom by Tayo. Ons wil jong mense nooi om deel te wees van hierdie community en natuurlik, een van die eerste dinge wat ons doen is om te ondersoek hoe lyk die fondasie van jou lewe? Hoe lyk die jy wat God gemaak het? Jou passies, jou gawes, jou talente. En te danke aan inVest kan ons reeds die aansoeke oopmaak vir 2017 vir jong mense wat in matriek is of klaar is met jou studies om deel te kom wees van so 'n jaar. En natuurlik is daar baie sports en avonture deur Afrika en pret, maar in essensie is dit 'n multidimensionele vormingsjaar
wat jong mense toer is om hulle lewe so te kan bou, dat dit 'n huis is wat sal staan deur die uitdagings en die storms van die lewe. Kuns is 'n universele taal wat ons almal aan mekaar verbind en tot ons almal spreek. Dit vorm ook 'n groot deel van die uitdrukking van ons spiritualiteit as geloofsgemeenskap. Winterfest, ons eerste kunstefees, is in Julie 2016 aangebied. Ons het gesien hoe meer as 2000 besoekers van uit ons gemeenskap ons spiritualiteit en kunste saam kom ervaar het. Conversations 2016 vind oor 3 weke hier by Mosaiek plaas. Wêreldklas sprekers tree met ons in gesprek om opnuut te verken hoe 'n spiritualiteit lyk wat ware lewe gee en ons te begelei hoe om dit uit te leef sodat dit hoop bring vir die wêreld waarin ons leef.